Dit maak my trots om 'n Boerie te wees. Wanneer ek sien hoe die familiegees tussen die Boeries mekaar saam almal Okay. Die Boeries saamtrek en mekaar ondersteun en dit maak my definitief baie trots. Okay. Ek wil net die ander vraag hê. Oh, ja. Okay. Ah! Sê heeltyd die sleg. Ek is 'n trotse Boerie want wag nee. My gunsteling kleur is pink. Is dit reg? Is my pink? Ja, pink is my gunsteling kleur. Okay. My gunsteling kleur is pink. Jesus, ek is so dom. Hallo almal, my naam is Wian Gous. O, jessie, dis moeiliker as wat ek gedink het. Sure. My life, sorry. Kan ek die laaste deeltjie gou weer oorneem? Okay, 1, 2, 3. Ja, daai is goed. Mag ek dit sê? Hy, daai is oulik. Hy sommer like dit. Jy moet nie paniek nie. Vir die stres uitskop. Dan ook sorry, dan mors ek op. Ek is Eben Greiling. Die rede hoekom ek trots is om 'n Boerie te wees is wanneer ons saam staan dat ons enige struikelblokke sal oorwin. Fumble ek daar. Ja, yes. Wag. My lewensfilosofie is die enigste keer wanneer sukses voor werk kom is in die woordeboek. Fumble ek weer daar. Hallo julle, my naam is Marnie Erasmus en my lewensmotto is live life. Ag nee. Nee, nou is ek opgeneek. Wag. Ek wil dit hoor, want ek het daar gehakkel, ja. So kom ons kyk of ek ritme het. So, nee. Okay, jammer, ek sal. So kom ons kyk of ek ritme het, want my kleur is goud. Kom sien, hoe skud ek my bout. Glo my, dit is nie 'n fout. Ja. Ja, ek het net gedink wat gaan ek sê. Onthou dat jy altyd sterker is wat jy dink en dat jou droom nooit te groot is wat jy het nie. Dit kan nie so werk nie. Gooi ek my foon? Okay. Wat my trots maak om 'n Boerie te wees is, dit is die skool van geleenthede en daar's 'n plek vir elke een en om deel te vorm van iets. Ek weet nie, dit is soos, om kyk hoe ons vlamme opskop en die vloer aan die brand daar is. Ek kry nie die ander ding uit nie, my tong sukkel met daai dinge. Hallo, man. Dan begin ek Engels praat. Hallo, my naam is Michelle Prinsloo en my lewe, nee, wag. Hallo, my naam is Michelle Prinsloo. My lewensmotto, sorry. Ek wil nie eendag terugkyk en spyt wees in die geleenthede wat ek nie gevat het nie. Okay, breek. Flip it, ek's jammer. Hoekom is my gunsteling kleur blou? Ek weet nie. Hy's mooi. Ek weet nie. Die kleur wat ek getrek het is blou, maar my gunsteling kleur is tog blou. Dit laat my dink aan die rustigheid van my kamer of om buite in die son te sit en net vir die wolke te kyk. Het ek? Nee. Okay, ek het pers getrek en toe sê ek blou. Ons het die kleur bruin getrek en my gunsteling kleur is ligte blou, omdat die bulle nou ja, ek weet nie. Hallo, my naam is Carlyle Taljaard, maar sorry. Ja. Okay. Gryp elke geleentheid voluit aan. Ek is Elmie Pretorius en my motto is om jou Okay, braaf. Maar almal gaan weer dink wat moet ek sê, ekskuus. Ek het blou getrek. My gunsteling kleur is enigiets wat helder is. Helder of vrolik. Is dit cliché, cringe? Die kleur wat ek getrek het is blou en my gunsteling kleur is enigiets wat helder of vrolik is en sommer blou ook want dit is helder en vrolik. Ja. Ek is vandag aan sy. Okay. Ja, okay. Ek sal bly. Okay, dis. Okay. Lyk ek fyn? Okay. Die oranje sonstrale van die oggend, van die donkerte van die nag verlig, herinner. Waar is daai oom? Hy het my gehelp. En ek is trots om 'n woerie te wees, want ek en Julianne het My naam is John Bosch. Laat ek vir jou show aan. Hallo, ek is Kylie de Tooy. My lewensfilosofie. Oh nee, wag. Ek weet in Afrikaans sê, wat is lewensfilosofie? Okay, wag. Sorry. Okay. Wag, ek moet nou eers die hele ding onthou. Okay. Ek is 'n trotse woerie wat by ons skool, ag nee. Wag. Okay, laat ek net gou weer onthou wat ek wil sê. Ek is trots om 'n woerie te wees, want by ons skool is jy nie net 'n nommer nie, jy is 'n persoon. Ons skool is klein, maar is een groot familieskool en jy het 'n kans om enigiets te doen by ons skool. Dit maak nie sin nie, ek is by ons skool. Hallo, ek is Shanay Noppe en my motto in die lewe is never be more serious.